Okay julle, ons gaan aan met Psalm 34. Die Hemelse Vader beskerm die gelowige. 'n Psalm van Dawid, toe hy hom kranksinnig gehou het voor Abimelech en die hom weggejaag het sodat hy heen gegaan het. Alef, ek wil die Hemelse Vader altyd loof. Sy lof sal altyd deur in my mond wees. Bet, my siel sal hom beroem in die Hemelse Vader. Die ootmoediges sal dit hoor en bly wees. Gimel, maak die Hemelse Vader saam met my groot en laat ons saam sy naam verhef. Dalet, ek het die Hemelse Vader gesoek en hy het my geantwoord en my uit al die vrees gered. Hulle het hom aangesien en gestraal van vreugde en hulle aangesig hoef nie rooi van skaamte te word nie. Sayen, hierdie ellendige het geroep en die Hemelse Vader het gehoor en hy het hom uit al sy benoudhede verlos. Get, die engel van die Hemelse Vader trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Tet, smaak en sien dat die Hemelse Vader goed is. Welgesalig is die man wat by hom skuil. Jot, vrees die Hemelse Vader, o sy heiliges, wat die wat hom vrees, het geen gebrek nie. Kaf, die jong leeu's ly armoede en het honger, maar die wat die Hemelse Vader soek, het geen gebrek aan enige iets nie. Lamet, kom kinders, luister na my. Ek wil julle die vrees van die Hemelse Vader leer. Mem, wie is die man wat lus het in die lewe, wat daar lief het om die goeie te sien? Noen, bewaar jou tong vir wat verkeerd is, en jou lippe, dat hulle nie bedrog spreek nie. Samek, wyk af van wat verkeerd is, en doen wat goed is. Soek die vrede en jaag dit na. Ayen, die oë van die Hemelse Vader is op die regverdiges, en sy ore tot hulle hulproep. Pe, die aangesig van die Hemelse Vader is teen die kwaaddoeners, om hulle gedagtenis van die aarde af uit te roei. Sade, hulle roep en die Hemelse Vader hoor, en hy red hulle uit al hulle benoudhede. Kof, die Hemelse Vader is naby, die wat gebroken is van hart. Hy verlos die wat verslae is van gees. Resje, menigvuldig is die teespoede van die regverdige, maar uit die almal red die Hemelse Vader hom. Sejen, hy bewaar al sy bene, nie een daarvan word gebreek nie. Tau, die onheil wat maak die goddelose, wat die dood, en die wat regverdige haat, moet daarvoor boet. Die Hemelse Vader verlos die siel van sy kneg en almal wat by hom skuil, hoef nie te boet nie. Tot sover. Ok, Psalm 35. Dawid bid God om die goddelose mense te straf. 'n Psalm van Dawid. Hemelse Vader, twis met die wat met my twis, bestry die wat my bestry. Gryp die klein skild en die groote en staan op as my hulp. En trek die spies uit en stuit my vervolgers. Spreek tot my siel, ek is jou heil. Laat hulle wat my lewe soek beskaam staan en in die skande kom. Laat hulle wat my ongeluk beraam, agteruit wyk en rooi van skaamte word. Laat hulle word soos kaf voor die wind, terwyl die engel van die Hemelse Vader hulle wegstoot. Laat hulle wegduister en glibberig wees, terwyl die engel van die Hemelse Vader hulle vervolg. Want hulle het sonder oorsaak die kuil met hul net en my verberg. Hulle het sonder oorsaak gegrawe teen my lewe. Laat verwoesting oor hom kom sonder dat hy dit weet, en laat sy net hom vang wat hy gespan het. Laat hom daarin val met verwoesting. Maar my siel sal juig in die Hemelse Vader, dit sal bly wees in sy heil. Al my beendere sal sê, Hemelse Vader, wie is soos U? U wat ellendiges red, wat sterker is as hy, Ja, die ellendiges en die behoeftiges van sy berower. Kwaadwillige getuies staan op, wat ek nie weet nie, vra hulle vir my. Hulle vergeld my kwaad vir goed, verlatendheid vir my siel. En ek, toe hulle siek was, het ek 'n roukleed gedra, ek het my siel gekwel met vas, en my gebed het teruggekeer in my boesem. Ek het rondgegaan asof dit 'n vriend, asof dit 'n broer van my was. Ek het gebuk gegaan in die rou, soos een wat oor sy moeder treur. Maar as ek struikel, is hulle bly en kom by mekaar. Hulle vergader teen my, lae mense, en die wat ek nie ken nie, hulle laster sonder ophou. Onder die roekeloosste tafelspotters kners hulle met hulle tande teen my. Hemelse Vader, hoe lang sal U dit aansien? Bring my siel terug van hulle verwoesting, my enigste van die jong leeu's af. Ek sal U loof in 'n groot vergadering, onder 'n groot skare sal ek U prys. Laat hulle oor my nie bly wees wat sonder grond my vyande is nie. Laat hulle wat my sonder oorsaak haat, nie met die oë knip nie, want hulle spreek nie van vrede nie, maar hulle bedink bedrieglike woorde teen die stiltes in die land, en hulle maak hulle mond wyd oop teen my. Hulle sê, ha, ha, ons oog het dit gesien. Hemelse Vader, U het dit gesien, swyg nie. Hemelse Vader, wees nie ver van my af nie. Ontwaak en word wakker vir my reg, my God en die Hemelse Vader, vir my regsaak. Doen aan my reg na U geregtigheid, Hemelse Vader, my God, en laat hulle oor my nie bly wees nie. Laat hulle in hulle harte nie sê, ha, ons begeerte. Laat hulle nie sê, ons het hom verslind nie. Laat hulle wat bly is oor my ongeluk, beskaamd staan en saam rooi van skaamte word. Laat hulle wat hul teen my groot maak, met skaamte en skande beklee word. Laat hulle jubel, bly wees, wat 'n behae het in my geregtigheid, en laat hulle altyd deur sê, groot is die Hemelse Vader, wat 'n welbehae het in die vrede van sy kneg. En my tong sal U geregtigheid prys, U lof, die hele dag deur. Tot sover. Ok, Psalm 36. Hoe kosbaar is U goedertierenheid, o God, vir die musiekleier, 'n Psalm van Dawid. Die kneg van die Hemelse Vader, in die binneste van my hart sê die oortredinge aangaande die goddelose. Daar is geen vrees van God voor sy oë nie, want dit vlei hom in sy oë in verband met die uitvind en die haat van sy skuld. Die woorde van sy mond is onreg en bedrog. Hy laat na om verstandig te wees, om goed te doen. Hy bedink onreg op sy bed. Hy gaan staan op 'n weg wat nie goed is nie, wat sleg is, verfoei hy nie. O Hemelse Vader, U goedertierenheid is tot in die hemele, U trou tot in die wolke. U geregtigheid is soos die berge van God. U oordele is groot watervloed. O Hemelse Vader, U behou mense en diere. Hoe kosbaar is U goedertierenheid, o God? Daarom skuil die mensekinders onder die skaduwee van U vleuels. Hulle verkoop hulle aan vettigheid van U huis, en U laat hulle drink uit die stroom van U genietinge. Want by U is die fontein van die lewe, in U lig sien ons die lig. Laat U goedertierenheid voortduur vir die wat U ken, en U geregtigheid vir die opregtes van hart. Laat die voet van die trotsaard nie oor my kom nie, en laat die hand van die goddelose mense my nie verdryf nie. Daar het die werkers van ongeregtigheid geval, hulle is neergestoot en kan nie weer opstaan nie. Tot sover. Psalm 37. Geluk van die goddelose is maar skyn. 'n Psalm van Dawid. Alef. Wees nie toornig op die kwaaddoeners nie, beny hulle nie, wat onreg doen nie, want soos gras sal hulle gou verwelk, en soos groen grasspruitjies sal hulle verdroog. Vertrou op die hemelse Vader, en doen wat goed is, bewoon die aarde en beoefen getrouheid, en verlustig jou in die hemelse Vader, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Gimmel, laat jou weg aan die hemelse Vader oor, vertrou op hom, en hy sal dit uitvoer. En hy sal jou geregtigheid laat voortkom soos die lig, en jou reg soos die middag. Dalet, swyg voor die hemelse Vader en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer nie. Laat staan die toorn en verlaat die grimmigheid, wees nie toornig nie, dit is net om kwaad te stig. Want die kwaaddoeners sal uitgeroei word, maar die wat die hemelse Vader verwag, hulle sal die aarde besit. Wa. En nog 'n klein rukkie en die goddelose sal daar nie wees nie. Ja, jy sal ag gee op sy plek, maar hy sal daar nie wees. Die ootmoedigens daarenteen sal die aarde besit en hulle verlustig oor groot vrede. Sayin, die goddeloses bedink listige planne teen die regverdiges en kners met hulle tande teen hom. Die hemelse Vader lag oor hom, want hy sien dat sy dag kom. Get, die goddelose het die swaard getrek en hulle boog gespan, om die ellendige en die behoeftige te laat val, om te slag wat opreg is van weg. Hulle swaard sal in hulle hart gaan, en hulle boë sal verbreek word. Tet, 'n klein bietjie is vir die regverdige beter as die rykdom van baie goddelose, want die arms van die goddelose sal verbreek word, maar die hemelse Vader ondersteun die regverdiges. J, die hemelse Vader ken die dae van die opregtes, en hulle erfdeel sal tot in ewigheid bly. Hulle sal nie beskaam staan in die slegte tyd nie, en in die dae van hongersnood sal hulle versadig word. Kaf, maar die goddelose sal omkom, en die vyande van die hemelse Vader soos die prag van die weivelde, hulle verdwyn soos rook, hulle verdwyn. Lamet, die goddeloses leen en gee nie terug nie, maar die regverdige ontferm hom en gee, want die wat deur hom geseën word, sal die aarde besit, maar die wat deur hom vervloek word, sal uitgeroei word. Mem, deur die hemelse Vader word die gange van 'n man bevestig, en hy het die welbehae in sy weg. As hy val, dan stort hy nie neer nie, want die hemelse Vader ondersteun sy hand. Noen, ek was jonk, ook het ek oud geword, maar nooit het ek die regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. Die hele dag ontferm hy hom en leen uit, en sy nageslag is seën. Samek, wyk af van die wat kwaad is, en doen wat goed is, en jy sal vir ewig woon. Want die hemelse Vader het die reg lief, en sal gunsgenote nie verlaat nie. Vir ewig word hulle bewaar, maar die nageslag van die goddeloses word uitgeroei. Die regverdiges sal die aarde besit, en vir ewig daarop woon. P, die mond van die regverdige verkondig wysheid, en sy tong spreek wat reg is. Die wet van sy God is in sy hart. Sy gange sal nie wankel nie. Sade, die goddelose loer op die regverdige en soek om hom dood te maak. Die hemelse Vader gee hom nie oor in sy hand nie, en hy veroordeel hom nie as hy gerig word nie. Kof, want die hemelse Vader hou sy weg, en hy sal jou verhoog, om die aarde te besit. Jy sal met welgevalle neersien op die uitroeiing van die goddelose mense. Resje, Ek het die goddelose gesien, 'n geweldenaar, terwyl hy hom uitbrei soos 'n groen inlandse boom. Toe gaan iemand verby en kyk, hy was daar nie, en ek het hom gesoek, maar hy was nie te vind nie. Sien, let op die vrome en kyk na die opregte, want daar is 'n toekoms vir die man van vrede. Maar die oortreders word tesame verdelg, die toekoms van die goddelose word afgesny. Tau, maar die hulp van die regverdiges is van die hemelse Vader, hulle toevlug in tyd van benoudheid. En die hemelse Vader help hulle en red hulle. Hy red hulle van die goddelose mense en verlos hulle, want hulle skuil by hom. Tot sover. Psalm 38, 'n gebed in krankheid. 'n Psalm van Dawid by die gedenkoffer. O hemelse Vader, straf my nie in u toorn nie, en kastei my nie in u grimmerigheid nie, want u pyle het in my ingedring, en u hand het op my neergedaal. Daar is geen heelplek in my vlees vanweë u grimmigheid nie. Daar is niks gesond in my gebeente vanweë my sonde nie, want my ongeregtigheid gaan oor my hoof, soos 'n swaar pak het hulle vir my te swaar geword. My wonde stink, hulle dra vanweë my dwaasheid. Ek is krom, heeltemal geboue, en die hele dag gaan ek in die rou. Want my lendene is vol ontsteking, en daar is geen heelplek in my vlees nie. Ek is kragteloos en heeltemal verbrysel. Ek brul van die gebons van my hart. Hemelse Vader, voor U is al my begeertes, en my gesig is vir U nie verborge nie. My hart slaan vinnig, my krag het my verlaat, en die lig van my oë ook, dit is nie by my nie. Die wat my liefhet en my vriende is, staan op sy vir my kwaal, en my naasbestaandes het ver gegaan staan. En die wat my lewe soek, span strikke, en die wat my ongeluk soek, spreek van ondergang, en hulle bedink die hele dag bedrog. Maar ek is soos 'n dowe, ek hoor nie, en soos 'n stomme wat sy mond nie oopmaak nie. Ja, ek is soos 'n man wat nie hoor nie, en in wie se mond geen teespraak is nie. Want op U, Hemelse Vader, wag ek, U sal verhoor. Hemelse Vader, my God, want ek het gesê, laat hulle net nie bly wees oor my nie. Hulle wat by my die wankeling van my voet hul groot maak teen my, want ek is klaar om te val, en my smarte is altyd deur voor my. Ja, my ongeregtigheid bely ek, ek is bekommerd oor my sonde, maar my vyand lewe, hulle is magtig, en die wat my valslik haat, is groot in aantal, en die wat kwaad is, vergoed, vergeld, behandel my vyandig. Omdat ek die goeie najaag, verlaat my nie, o Hemelse Vader, my God, wees nie ver van my af nie. Maak my tog gou om my te help, Hemelse Vader, my heil. Tot sover. Okay, Psalm 39, gebed van aanvechtinge. Vir die musiekleier vir Judithin, 'n Psalm van Dawid. Ek het gesê, ek wil my weë bewaar, sodat ek nie sondig met my tong nie. Ek wil my mond in toom hou, solank as die goddelose nog voor my is. Ek was stom in stilte, ek het geswyg, ver van die goeie af, maar my smart is aangewakker. My hart het warm geword in my binneste, 'n vuur het ontvlam by my gesig. Ek het gespreek met my tong. Hemelse Vader, maak my einde aan my bekend, en wat die maat van my dae is, laat my weet hoe verganklik ek is. Kyk, U het my dae 'n paar handbreedtes gemaak, en my leeftyd is soos niks voor U nie. Ja, as pure nietigheid staan elke mens daar. Sela. Waarlik, die mens wandel as 'n skadubeeld rond. Ja, hulle woel verniet, hulle stapel op, en weet nie wie dit sal insamel nie. En nou, wat verwag ek, o Hemelse Vader? My hoop is op U. Red my van al my oortredinge, maak my nie 'n smaad van die dwaas nie. Ek is stom, ek sal my mond nie oopmaak nie, want U het dit gedoen. Neem U plaag weg van my weg, en vergaan vanweë die bestryding van U hand. Tuchtig U die mens met strawwe oor ongeregtigheid, dan laat U sy skoonheid vergaan soos deur 'n mot. Ja, elke mens is tog asemtog. Hoor, Hemelse Vader, my gebed, en luister na my hulpgeroep. Swyg nie by my trane nie, want ek is 'n vreemdeling by U, 'n bewoner soos al my vaders. Wend U oog van my af, dat ek vrolik kan word, voordat ek heen gaan en daar nie meer is nie. Tot sover. Ok, ons gaan aan met Psalm 40. Welgesalig is hy wat op die Hemelse Vader vertrou. Vir die musiekleier, Psalm van Dawid. Ek het die Hemelse Vader lank verwag, en hy het hom na my toe neergebuig en my hulpgeroep gehoor. En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderige slyk opgetrek en my voete op 'n rots gestel. Hy het my gange vasgemaak. En hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot die eer van onse God. Baie sal dit sien en vrees en op die Hemelse Vader vertrou. Welgesalig is die man wat sy vertroue in die Hemelse Vader stel en hom nie wend tot hoogmoediges en leendienaars nie. Groot dinge het U gedoen, Hemelse Vader, my God. U wonders en gedagtes vir ons, niemand kan met U vergelyk word nie. Wil ek dit verkondig en uitspreek, dan is dit te veel om te vertel. U het geen behae in slagoffer of spysoffer nie. Ore het U vir my gegrawe, brandoffer en sondoffer het U nie geëis nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom in die boekrol, is dit my voorgeskrewe? Ek het lus, o my God, om U welbehae te doen, en U wet is binne in my ingewande. Ek het 'n blye boodskap van geregtigheid in die groot vergadering verkondig. Kyk, my lippe bedwing ek nie. Hemelse Vader, U weet dit. U geregtigheid bedek ek nie binne in my hart nie. Van U trou en U heil spreek ek. U goedertierenheid en U trou verberg ek nie vir die groot vergadering nie. U, o Hemelse Vader, sal U barmhartighede van my nie terughou nie. Laat U goedertierenheid en U trou my altyd deur behoed. Want die onheile sonder getal het my omring. My ongeregtighede het my ingehaal, en ek kan nie sien nie. Hulle is meer as die hare van my hoof, en my hart het my verlaat. Laat dit U behaag, Hemelse Vader, om my te red. Hemelse Vader, maak tog gou om my te help. Laat hulle wat my lewe soek, om dit weg te ruk, tesame beskaamd staan en rooi skaam te word. En laat hulle wat behae het in my onheil, achteruitwyk en in die skande kom. Laat hulle wat vir my sê, haha, vanweë hulle beskaming, verskrik wees. Laat almal wat U soek, in U vrolik en bly wees. Laat die liefhebbers van U heil altyd deur sê, groot is die Hemelse Vader. Al is ek elendig en behoeftig, die Hemelse Vader dink aan my. U is my hulp en my redder, my God, vertoef tog nie. Tot sover.